Wel, daar is dit nou 'n langer en kan ek sê mooier weergawe van Dawie wat nou hier sit en gesels. Hulle sê vir my jy is 'n man van min woorde, né? Nee? Is dit waar? Ek wou nie vir die Bulle gaan speel, ek wou nie vir die Sharks speel nie. Weet jou pa dit? Ja, ek weet dit. Kan ek net sê Steven Kitshoff se pa is 'n baie groot blou bul. Is dit bench press rekords het jy gewen? Terug gaan na matriek toe, hoe die punte toe gelyk? Ek sê altyd ek het nie eintlik net ek het nie 'n keuse gehad om rugby te speel nie, want die punte het nie toegelaat nie. Ai tog. Jou bynaam is altyd vir my so 'n interessante ding, want as ek ken jou as Kitsie of Kits Koffie, Fanta Pants en Veldbrand. Baguettes was net so lekker, so ek het 'n bietjie size opgetel, so ek het so gedraai by 130 kilos en Die rooi wyn. En baie rooi wyn. Onlangs 'n nuwe ene gehoor. Wortel Combat. Ja. Hy was eers gister hoor, om eerlik te wees, gister, ja. En maar dit kom letterlik is oom ontmoet daar by die golf gister en hy sê elke keer as sy laaitie skree, elke keer as ek op die veld gaan, hier kom Wortel Combat en dit het maar net gegaan oor die bomb squad en hoe ons speel en ag maar ja, dit is spesiaal. Strandhond, hoe voel jy nou? Want ek kan sien dis regtig moeilik vir jou om te beweeg en volle beweging van jou nek te hê. Ja, en dit was maar die risiko gewees met die operasie itself is dat ek so 50% van my mobiliteit gaan verloor. Steven Kitshoff, wat 'n voorreg.